Franse trein komt nu al meer dan 43 jaar met mij. Toen ik met Katinka Heinz getrouwd was in 1970. Toen het onze ontvangst gehad. En toen kwam Pieter Verrie naar mij. Toen ik het niet eens eindelijk mooi geweet wie hij was. En toen zei hij voor mij, ik heb iets voor jou. En toen geef mij Franse trein. Uit die onderste brief, en dan gaan het af. Toen ik eerst bij die filmfeest, toen zei ik verkoos, hoor je zo, hij zoekt een fan, toen zei ik verkoos, ik weet van een fan. Ik heb in mijn 15 jaar in die industrie nog nooit zo'n auditie gehad. Nee, wil je daar ingekomen met absolute passie en net om voor mij de beste geleentheid te geven onder die zon, om die beste auditie te doen wat ik kon. En ik was, denk ik, zo weggeblaas in de eerste plek door zijn talent. Ik denk, ik het amper niet eens gaan auditie nemen, want ik was net zo vastgenaald door die mensen performance wat hij daar uitgerukt heeft. Centrale, hallo Rina, alsjeblieft krijg even dokter. Dit is een frik, hij moet gauw maken en hij moet sierstof saambring. Voor wie bel jij? De dokter. Nee, je moet niet uit de naald. Een naald wat gezond maakt van. Een kap van die naald in William Haas' arm en sy moer toe. Hy gaan die vrou vrug vat nie. Een vrug is myne. Van, kom weg daar. Hy is absoluut vir my een van uitgedruk. Die manier waarop hy loop, die haarstylkie. Je weet, ek dink as een perceptie daar buiten, dat ou Willie is maar net een common nar wat comedy speel vir televisie. Maar ek is acteur en ek kan ook diep wees as ek wil. En ons het nou sekerlik al die acteurs in hierdie land gekyk en getoets. Maar nie een van hulle het vir my regtig gelyk of hulle vertraagd was nie. Nou sal Willie nou seker vir my klap gee as ek vir hom sê, hy is die enigste ou wat het reg gekry. En ek dink dit is die grootste uitdaging om hierdie volwasse man te speel met 'n 7-jarige brein en hom charming te maak, om te maak dat die mense hom lief het, want die oukie het, hy het nie 'n filter nie. Morgen. Is daar fout met jou? Wat? Jou pramme val uit. Van. My rol is lekker. Ek kyk altyd wat is die funksie van die rol. En my funksie is om die hoofkarakter se antagonis te wees. So ek sien een van wie hulle nie hou nie, sodat hulle meer kan hou van die ou wat die hoofrol vertolk. Sy wegkom, ek wil gou van huis toe vat. Ja. Jou vir die maal geneek huis toe, ek sal regkom. Kom op, wat jou weer. Jou gesê, ek sal regkom. Dokter André Dippenaar, ja, hy het hiernatoe gekom ook om te herstel van persoonlike probleme en ek dink te werk aan sy huwelik met sy vrou Beatrice. En dis vir my soos as jy in 'n huwelik is en die dood kom lees tussen jou en die bed, tussen die man en die vrou en iets het net so gebreek. André is vir my baie interessante karakter, want ek dink wat anders is as die theaterstukke. André het 'n diepere, donkere kant. Ek dink Treya simboliseer alles wat goed en heilsaam is van die platteland. Elke plattelandse dorpie het daai tannie of iemand wat 'n versorger is, kos maak vir almal, omsien na almal. Het jou pa 'n bietjie breedie gebring? Dokter het vir my 'n prenteboek gegee. Ag nee man, trein is mos nie rooi nie. Is 'n trein groot? Baie groot en swart. Ag, loop vrek man. Wat is de hel gaat hier aan? Dat is weer van sergeant. Sergeant. Is 'n baie interessante karakter. Ek dink is 'n baie belangrike karakter in die klein dorpie. En wat so lekker is van die karakter is dat hy is die vergestalting van die ouer manier van geregtigheid. Vrug broer van. Ek is nie jou boetie nie. Van, dis dominee, net by hier so praat. Ek speel die rol van die dominee. Hy is soort van die typiese verteenwoordiger van die kerk in hierdie klein dorpie. Hy probeer die mense gelukkig hou, hy probeer die vrede bewaar. En maar wat vir my interessant is van hom is,
daar is so ietsie wat kort aan hom. Hy is vir my dominee wat nie al die antwoorde het nie. Ek sien jy is hard aan die werk. Ledigheid is die duivelse oorkussing. Die Bybel sê ook so. Ek het in my 38 jaar nog nooit die voorreg gehad om saam met Kobus Rousseau of Marius Weyers te werk nie. Ek was skyt bang daaroor. Maar eintlik is hulle baie nice ouens. Jy weet, hulle was my heroes. Hulle is nou nog my heroes. Ek ken hulle nou 'n bietjie beter en het was wonderlik om saam te werk. En hulle gee. Jy weet, akteurs moet gee. Moet mekaar in die oë kyk wanneer jy speel. En net dan gebeur daar die magic. Moet jou sê, jy hou dat staan, hoor nie. Bybel sê, eer jou vader en jou moeder. Ma is lang al dood. En jou tyd lê net om die draai. Jou tanden begin al uitval. Van? Ek het laas nacht die uil gehoor. Hop, van? Hy het op die dak reg bo jou bed gesit en roep. Van! Ach, ek speel Frik natuurlijk nou weer in die film. Dit is nog 40 jaar later. Ek is nou 2x40, jy weet. Kijk, Kobus is nou 80 en jy sal nie sê Kobus is 40. Nee, hy het ons allemaal nog onder die stof gewerk. Die toneel in die kus, dit was seker, het was in die einde van 'n 12-uur dag en ons was allemaal pittermoe geweest en ek het gedog Kobus moet opwees. En toe ons nou klaar is met die toneel, toe ek sê sny, toe spring hy uit die kus uit soos 'n Jack in the Box, toe sê hy varser is enig iemand van ons. Ons kon hem nat spuit, ons kon hem koud maak, ons het 12 uur daar met hom gewerk. Hy was nooit geklaar nie. Pieter, letterlijk, zover ik kan onthouden, in een paar dagen van zijn trein geskryf. Ik denk dat hij zei 3 dagen. Ik heb hem helemaal gegloeid. Kom eens, maak het maar 5 dagen. Ik heb niet beplan. Dit is de storylijn van die begin af niet. Dit is bedrijf 1, bedrijf 2, bedrijf 3 gaan zo lijken niet. Dit is letterlijk net uit mij gevloeid. Zoals een groot onrustigheid. Koos is gezegd in die begin, toen begin het, jy weet, uitgesê, het is een groot drama oor klein mensen. Ik denk als iets met totale eerlijkheid en oorgawe gemaakt wordt, kan het niet anders als om te connecteren met het publiek nie. En ik denk dat is wat Van gaan doen. Van is nooit gecontamineerd door enige vorm van die samenleving. Hij is een absolute voorbeeld van die onskuld van die mens wat ons allemaal op een tijd gehad het, maar wat ons ook allemaal langs die pad moest verloor. Soos ons een dag weer sal terugkyk naar die leven wat ons vandaag leven. En ook maar vind mense bly mense. Al verander hulle, al is die wereld technologisch hoek al verander, mense bly nog altijd mense. Ek wens en hoop dat allemaal wat van sy trein kom kyk, loop in, geniet het geweldig natuurlijk, al die natuurskoon, die prentjies, alles. Maar ek wil hulle moet emotioneel betrokken raak. Ek wil hulle moet lach saam met Van, hulle moet huil en hulle moet uitstap. Net so klein bietjie beter mens as wat hulle ingestap het. Wat se kar is dit? Dis 'n Cadillac. Is Cadillac sterker as 'n donkie? Baie sterker. Maar hy is sterker as 'n trein. Van en sy trein. Een kind wat in een man zijn lijf vastgesteek en 7 jaar oud geblei het, terwijl zijn lijf aangroei en een man wordt. Ledigheid is die duivelse oorkussing. Die Bybel sê ook so. Ons het nie geweet wat om daarmee te doen nie. Ons kon nie, want ons het net jammer gekry en verwerp sonder verstaan. Is daar fout met jou? Wat? Jou pramme val uit. Een kind se onskuld het ons openbaar wat ons regtig is. Aan onszelf en aan mekaar. Die uitbuiters, die jammerkrijders en die rechtvaardigers. Mag Van sy trein kry. Mag hy maar. Dit doe die donder snijd.